Die baasbrein agter die sluipmoord op die vletjieblaser Babita Deokaran is 5 jaar na die opspraakwekkende moord steeds soek. En China se ambisieuse ruimtesending vereers van die baan. Goeiemiddag, dis tyd vir Pretoria FM se visuele nuusbulletin in Afrikaans. Baie welkom. Ek is Esmerie Eysel. Die baasbrein agter die sluipmoord op die fluitjieblaser Babita Deokaran is 5 jaar na die opspraakwekkende moord steeds soek. Deokaran is op 23 Augustus 2021 vermoor nadat sy korrupsie in die Gautengse Departement van Gesondheid blootgelê het. Die waarnemende minister van polisie, Firoz Kachalia, het intussen beloof dat die polisie se spesiale ondersoekeenheid dit 'n prioriteit sal maak om die saak op te los. Deokaran se broer Rakesh sê hulle het nog baie onbeantwoorde vrae en wil sien dat die baasbrein vasgetrek en vervolg word. Die nasionale tesourie sê die Nelson Mandela Bay Metro se voorgestelde 23 miljard rand se afskryf van ongemagtigde, onreëlmatige, vrugtelose en verkwistende uitgawes is onwettig. Die tesourie sê die munisipaliteit se munisipale openbare rekeninge komitee het nie die uitgawes item vir item ondersoek, soos die wet op munisipale finansiële bestuur vereis nie. Die tesourie waarsku dat enige raadsbesluit wat op die huidige proses gegrond is, onwettig kan wees en verantwoordelike amptenare en raadslede aan wangedragverrigtinge kan blootstel. Die ANC en EFF koalisie het die voorstel in die komitee gesteun, terwyl die DA en ACDP daarteen gestem het. In ander nuus sê die nasionale tesourie die 823 miljoen rand wat vir die Suid-Afrikaanse nasionale weermag se operasie Floreer bewillig is, vrygestel. Die finansiering is 5 maande na die operasie se aanvang goedgekeur. Nagenoeg 2200 soldate is sedert 1 Maart ontplooi om veral bendegeweld en onwettige mynbou in verskeie provinsies te bekamp. Operasie Floreer sal na verwagting tot 31 Maart aanstaande jaar voortduur. 'n Lasbrief is uitgereik vir die inhegtenisneming van die kletsrymer en TV-aanbieder Molemo Jubjub Maruanye, beter bekend as Jubjub. Dit volg nadat hy vandag versuim het om in die Landdroshof in Germiston aan die Oosrand te verskyn op aanklagte van ontvoering en intimidasie. Hy is in Junie op borgtog van R5000 vrygelaat na 'n dringende aansoek. Vandag se lasbrief sal slegs toegepas word indien Maruanye nie vir sy volgende hofverskyning op 7 September opdaag nie. Suid-Sudan se president Salva Kiir is tans op 'n amptelike besoek aan Suid-Afrika vir hoë-vlak samesprekings met president Cyril Ramaphosa. Ramaphosa is die voorsitter van die Afrika-Unie se komitee oor Suid-Sudan. Die land sal na verwagting later vanjaar verkiesings hou, maar daar is toenemende kommer oor die politieke onderstrominge. Die belangrikste opposisieparty beweer dat die hernuide vredesooreenkoms nie nagekom word nie. En Indië maak gereed om volgende maand die 18de BRICS-beraad in New Delhi aan te bied. Leiers van die wêreld se grootste ontluikende ekonomieë, waaronder Suid-Afrika, Rusland, China, Brasilië en Iran, sal na verwagting die beraad bywoon. Die konflik tussen die Verenigde State en Iran kan egter verdeeldheid binne BRICS verder verdiep en dit moeiliker maak om konsensus oor 'n gesamentlike verklaring te bereik. President Cyril Ramaphosa en Russiese president Vladimir Putin sal na verwagting die beraad bywoon, terwyl China se president Xi Jinping na verwagting sy eerste besoek aan Indië in 6 jaar sal bring. En China se ambisieuse ruimtesending na die maan se suidpool is tot aanstaande jaar uitgestel.
Die robotiese verkenningstuig die Chang'e 7 sou van dese week lanseer om waterys in kraters te boor, maar ongunstige weeromstandighede het die planne gekniehalter. Waterys op die maan word as noodsaaklik beskou vir onder meer vuurpyl brandstof. Die vertraging plaas die ruimtewedloop tussen China en die VSA weer op gelyke voet, aangesien albei moondhede meeding om waardevolle maanbronne te ontgin vir toekomstige menslike nedersettings. En op daardie hoë noot, baie dankie vir die saamkyk. Ons maak môre weer so.